Here is goed. Amen. God is groot. Yes, Lord. God is groot. Sy genade is geweldig oor ons lewe. Yes, Lord. Daar is niemand wat kan met hom gemeet word. Laat my toe om al die apostels, die pastore, die ouderlinge, die diakens te groet. My vriende, my familie, Vrydolie is gegroet. Ek was gehoor wat sy hier so partij plek het nie gehoor. En die nacht woei kan weer. Wat een wonderlijke voorrecht is het vanavond. Om die 50ste te gaan celebreren. Die weet is louter genade. Amen. Die gesterkte is ons is 12. 6 broers, 6 sisters. 2 broers het 50 gemaakt. 2 broers het getrouwd. 2 broers het kinders. Die ander 4 niks. Hulle het nie 50 gemaakt. My mama broer Richard, dan hy was 24 geweest. Toe hy sterwe. Op sy kruin. Maar hy het nie gemaakt. Oor, mannetjie die geest het nie gemaakt. My eetsuster Linda het nie gemaakt. Sy het ook die 50 gemaakt. Dit het ek altyd vir hulle gesê. Die Here het die gesê. Ek sal nie voor my tyd sterwe. Ek sal nie. Maar die God wat hy met my is aanbid. As 'n God wat ek aan my praat. Aan my donkerste tyd as hy daar vir my gewees. As ons ons profilander gesê het, dat het moeilijk op my gegaan. Ek kan nooit het samengewerkt in die beheers. Toe gaat het goed. Koop een bakjeskamer, kontant, en goed is. En vir 'n oomblik, dat die Here met ons stilstaan. 2010. Ek sê vandag my oudste vir die volgende week dat ek praat. Toe sê ek was in die voorste posisie. My pa sterwe nie. Financieel nie. Hy het vir my gesê, Raymond, hoor wat sê jou broer, moet dat bid. En daar sal moet dat bid. Jy kan vandag by jou hond vraag. Maar by wie vraag jy morgen? En die woorde het wat papa my gegeven. Ek moet besef. Ek moet my woord besef. Dat sal. Toe hy sterwe 2010. Toen weer 8 jaar sterk komen. Naar Shelter. En Kimberley. Dan vragen we altijd van mij, dan weet ik niet hoe we het doen. Kom je weer van die kerk aan. En die niet wil ik in de schoenen afschaal. Maar ik ga zeggen, kom je die kerk af. Maar dat ik kerk gaan bouwen. Ik kreeg ook een sleutel voor een Tilander. 2009. En weet je of je nou op kom as wat hy doen? Toe sê die vir my,
Raymond onthou, daai keer wat jy bou, daar gaan mense die begrawe word. Daar gaan mense die trou. Daar gaan mense wat boek word. Daar gaan mense bekeer word. God gee word. Man weet in 2021, wag van my. Allemaal soos wat ons hier sit. Ons lewe is op 'n wagperiode. Yes sir. Yes sir. Ons lewe weet ons nie dat ons môre. Ons weet wat ons vandag is. Maar ons weet nie wat daar ons is. Daarom sê ek altyd vir die Here, hou my net. Dat ek nooit verander. Dat ek nooit weer dink op mense. Want ek weet wat as ek op nie te het nie. Ek weet wat as ek op geld het. Geld moet my nie verander. Vandaag is het weergave van die God. As geld moet verander. Daar was iemand wat Lola aan het gesê. As hy bestoor door geld gee. Dan hou vast, hy was skoon. Soos ek vanmorgen, as ek morgen vir die geld gee. Bishop Dennis het vir die gee. Moet dat Dennis het vir die geld gee. Dat is nie dat ek gins van geld verwacht. Ek soek. Want die Here is dit. Jy weet 2021 was baie moeilik geweest. Ek was baie lief vir die pa geweest. En die Maria kan ons nie het gedaan. Ek my pa sê nie wat. So toe mama die papa sterwe. Toe is het alright dat ek my nadas. Dus mama dan. So mama die rol vervul van papa voor. Want papa vir Lola gesê, Lola, as ek nie na jou kan denkie. Hoe die vir jou gesê, Lola? Gaan jy na hom toe gaan. So toe my ma sterwe 2020, die Saterdag, toe val my lewe in die Here. Ek het skade ek tent geaf van my lewe. Ek het die soldaai so op kondosis. Toe gaan ek in die taal. Want ek self nie weet wat gaan aan met my. Dis wat hou op. En toe gaan ek het slecht. Apostel Prins, en in die mooi gekom daar ons in Katoen. Toe sê hy wil kom kyk. Wat gaan aan? Toe weet ek nog nie tot hy staan. Wat gaan aan? Toen Bishop Henner en hy het gebring. Hy maak het. Toen de apostel Prins ons nacht en hy sê. Toen ons hy self van hy maak. So het het gegaan. Die selfe apostel Prins. Ons gaan van apostel weg. Vredendal. En daar was hy toe by die cirkel. Toe besef hy my wat so oorseed.
Toe vat Lola en apostel vir jou foto's. Ek sit hier by die Frits. Ek wil nie klim. Toe ons terugkom van Vredelaar af, apostel gelos. Toe kan ek amper self bestuur. Maar omdat ek by Manuel kind is, kom ons in die sak en as het. Toe ek hy sak gehad. En ek van hy sak op my oor. Ek het oorgegooi. My sak oorgaan. Toe kom ons die stoel. Een sak was door muggels. Groot dag. Ek het so kunnen dat ek nou hy volgende ochtend van ek myself weer terug op die punt. Apostel Prins vraag weer, ek moet die brief terugvat. Ek sê nie, ek is van hand. Die specialist op dit sê vir my, Raymond, jy kan nie doen. Maar ek sê, ek ben lang stories. En ek sê, dit is alright. Ek sal morgen wees. Ek gaan ook niet aan doen en ek sê, ek sal morgen wees. Ek kom rij terug. Ek weet nie wat ek krijg. Ons is op pad Loevenbeek. Nou ken die kracht wat die Here my gee. Lola het license. Lola kan bestuur. Toe ry ek myself. En toe sê Lola, was ek te lang gegaan. Nou soos vir die ander gesê, die 23ste, toe hy net bel, toe leed ek in die hospitaal, toe is het bereid daar, die 24ste. Nou, toe die dokter sien, die specialist sien, dokter Strijger, en gaan aan. Toe ek is so sien, 112 kilo's, 4x, 3x, en ek kyk my so, en hy sê, Raymond, die is groot goed. En hy sê, Raymond, hy roep die woord, hy sê, kanker. Ek sê in die naam van die Here se naam. Nou as ek die woord gevat, dan het Raymond 50. Wanneer het ek op God se woord gegaan? Amen. Maar ek op die woord van die dokter gegaan. Baie kere val ons in wat mense vir ons sê. Baie keer stuur mense vir ons in 'n verkeerde rigting. Want jy gaan agter sy woord gaan. Maar omdat ek my vertroue in die Here gaan. Amen. Hy neem jou op. Operasie as fyn. My vriend Petrus, die Brendas dagelijk is. Toe sien hy ook weer, Raymond is alright, Raymond gaan nie so. My broer het gesien, ek is alright, Raymond gaan nie so. Want hy is een man met marathon laat.
Are you right? So ik kan het aankomen. En de volgende ogenblik, zo staat het niet. Doe draai mich tegen los. Toen ga ik er 21 dagen wachten. Toen was de Here van mijn ogenblik. Anders. Ik weet niet wat er rondom mij aan. Hier hoe dat ik achterna hoor, weet ik niet van. Maar al het Lora van mij ziet. Als je zo die vol met oors. Wat je ook voor mij zegt. Die oomlik is het bijkom. Dus dat is wat die Heer kan doen. Hij maakt je wel je bespot. Zodat alle dingen wat ik niet van weet. En ik zeg niet dat ik maar ik weet het. Ik weet niet van bestuur Prins en bestuur Philander wat daar was. Ik weet niet van bestuur Nederland wat daar was. Maar die gesprekken wat ik met mensen voel. Die gesprekken wat ik heb met mensen, daar is de beroep. Ik praat niet hier met elkaar zitten. Ik is ook niet gewoon voor wij op een stadium met aanbroken hier gekomen. Ik weet niet daarvan. En die procureer $7 in de procureer. Dollar dat kom mij voor. Nou, als ik geteken heb, die oomlik, was door de landen, had ik nog met haar. En ik zei voor daar moet dat wel. Ik zei die is niet meer procureer. Nico Goos is niet procureer. Hij is maakt. Maar ik weet niet. Nou, omdat ik een Lola geconnect is, die geest. En ons huwelijk geconnect is. Consistent is dat. Zeg je dat niks aan proberen. Want ik heb vaak gezegd, en hier wil ik overvloeden. Zo ons was het een agreement geweest. Dat was moeilijk geweest. Maar die Heer heeft mij gedaan. Amen. Hoe kan Maria ons wat in haar hart gebeuren? En dat gestaan daar. Bishop wil die kappen komt gaan. Hoeveel keer? 4 keer. Die laatste keer toen we die aangename terug. Toen hoor ik wat gezegd, ik wil hem niet meer gaan zien, maar ik wil hem houden. Die God is groot. U weet, toen ik op die naaste aandrang kom. Nou, ik heb van iemand het gezien. Ik hoor je dan praat zomaar zo makkelijk.
Maar ik weet, die laatste ogenblik is al worstels van je. Die gewoon is niet makkelijk. En nou die vijand op je laatste. Probeer je ook om te rokkelen van God af. En wat belangrijk was, je hebt hier wat je toegemaakt hebt. Die hele Zuid-Afrika gaat dat voor ons. Het uitgeroep. En zoals ik hier donker kon gaan zien, ik een heldere dag. Hij is onbeschrijfelijk heilig. En mama en geest roep me. En dan vang mij. En ik zeg voor mama en geest, ik zeg mama, ik kan niet gaan. Die geroep. Die geroep achter ons. Want weer wat is die gebied wat ik maar die roep. Die Heer is geworden. God is geworden. Je geloof moet sterk wees. Want dat is waar. Wat ik ook gegaan. Maar zoals we later als we weer niet klaar. Toen voor jullie jaar die broer weggaan. Van vrede. Toen stel ik het. Dank je wel die Heer. Wat zo is gebeurd. Geen opgekomen. Tot zich weet. God was goed. Je weet, toen kan je hospitaal komen. Toen was het nog niet klaar. Toen moet ik met de zak over 2 jaar. Ik wens niemand op de zak gaan. Omdat het is iemand toilet te gebruiken. En je weet, ik was nooit aan om mijn zak schoon te maken. Maar ik wil dat het achter zit. Maar ik wil dat mensen bij het voorstellen. Die reden. Maar ik sta sterk. Daar is wel een nooit. Dat hij zag het. En was er gesproken voorbij je mensen. Voor 2 jaar dat hij zag het gedaan. Die dokter, daar is voor de dokter. Ook die zag het. Wanneer was bang? Die kanker was niet. Hij is bang, die kanker komt terug. Maar omdat ik een sterk geloof heb. Van ik weet wat is het om niet te heen. En die jaren niet gaat. Verleden jaar. Die zag wat ik ga. Toen aankom daar. Toen daar was zo lang dokter geweest. Ik verloor wie was als een dokter. Die dokter zegt nu niet gewoon. Maar ik, wat in die professie jaren was. Het niet verwacht. Ik zou je weer komen zien. Want ons die is niet op de sterven. Hij bevestigt. Die zaak die wordt verwijderd.
strijder sê vir my, Raymond Myers, die dat ek ook glo, dat daar 'n God is. Hy sê vir my, Raymond, maak 'n video en stuur dit vir my. Dis hoe God opereer. En in medisyn, dis hoe opereer. Dat God sê haar ook van heilige negatief is. Die laaste dag toe daar ook iets staan, toe sê Raymond is skoon. Hy sê die pancreas, dat is gesnee, dat gebroei. Hy sê die derens, dat die meer dat het gehalen. Hy sê jou lichaam, sy binnenvoet is mooi. Weet jy, die God, moet ons weer rekening hou. Want as ek iemand op die rekening gehoor die apostelprins, dan sou hy gestaan. Amen. Maar omdat ek gaan weet het, dan wie doen dit? Die Here is toe ek die kenner kry van die disability skool op te bou, toe sê iemand van my, jy skryf nie die skool om jy disable is. Ek het nou daar gesê vir die persoon, kom Raymond maar kom, en wees my daar sê sakkie. Toe sê ek, jy sê vir my, jy moet kliniek toe gaan, jy moet bloeddruk en seker billig. Dis wat die Here doen. Geen sakkie te doen. Bloeddruk het hy in my gesien. Seker het hy in my gesien. Cholesterol het ek nie. Die pijn wat er in die dashboard had. Gezond. Op 50. Gezond. Met jaren in die wereld. Geen ziekte. Maar die God wat ek hier. Hy is goed. Ek as die eigen woord as ek het. Dis die God wat ek hier. En dis die God wat ek kan bid. So hy wil nie sê dat die Here is goed. God genees. As ek vir Raymond Myers dit kan gebeur, kan hy vir jou die hand van die Here, die hand van die Here as voor my Here. Ek het nou dat toe sê iemand, toe sê maar, hoe kan jy die leiding op hier? Toe sê God gins is op die Here. Dis wat God kan doen. Toen iemand die vandaan die vraag het, wat wil ek vir jou gee? 'n groot mens. Toe sê ek, al wat is, bid net wat ek is. Roep dit in naam van jou gebed. Wat God vir ons doen. Die God wat ons doen. Die Here is goed. Moet dan bid dit sila kom na vore op my sin. Dankie Buddha. We gaan jou hospitaal geven. Met die avond is. Dit is
verhoor is. Dankie dat wat ek weet, dat ek het kan deel met julle. Dit is veel. Bly by die Here staan. Kom terug. Kom met die huis, wat ons geleer is. Wat ons bijna nodig gaan, as het nodig is. My God. Dit te doen. Roep sy naam. Want hy is die God dat ons dier. Ek werk nie in die dag. Baie. Ons is 20 jaar. Baie jaar. Want nou jy is in Easter sluit Easter. As jy gesê het, ons het gewoon. Nou die God is goed. Amen. Dankie dat jy daar was. Doe niemand gewoon. Amen. Doe gewoon jy. Ek sal afstaan. Yes, Lord. Doe wie jy daar kan doen. Yes, Lord. Jy gesê jy kom eens, toe jy blij daar. Maar hy sê dat jy gaan blij daar zijn. Is bij jy. Amen. Maar nou die woord dat ek vir vergeet. Dit sal goed gaan. En die Here sal dit wat waar is. Dat opgegeer. God sal ek vervul. Sal God dat gebeur. Voordat ek sterwe, voordat anders sterwe, sal hulle sien. Normaal staan. Maar een trouw. Daar is Ben, daar is gestoken. Doe ons. Die Here is goed. Amen. Hy sal jou hartstikke begeer. Sal jy vervul. Yes, Lord. En ek gee erkenning vanavond. Dat ik zal teruggaan. Bij jou. Bij jou. Baie dankie aan Maria. Die pastor sister. Kan is die baie wat aan die ander verwonder. Maar is baie nie verklaar. Dit waardeer. Baie dankie dat allemaal gekom het. Ek is in my Julia. Ek celebrate. Ek hou feest. Ek eet vlees. Halleluja.